My man het groot geword met die skape. Hulle het een keer 'n jaar gelam en toe hy plaas toe kom, het hy die geleentheid gesien om skape nog meer intensief te boer en regtig goed geld uit dit uit te maak en so dit is nou al 30 jaar wat ons met skape boer. Ek is René Wessels. Ons is 'n boer hier so in Heidelberg in die Wes-Kaap. En ons boer met koring, kanola en dan intensief met skape. Oor die 30 jaar het die skaapboerdery baie meer intensief geraak. Daar's baie meer lamseisoene in 'n jaar. So ons lammers probeer ons soveel as moontlik red en bewaar. Ons wil soveel as moontlik verliese beperk. In vroeë jare het ons nie regtig aandag gegee aan die swak lammetjies nie. Ons het dit maar vir iemand gegee of die kinders het hulle groot gemaak. Maar nou kyk ons na elke lammetjie en met Lamlac maak ons hulle dan nou groot by 'n melkmasjien. So ons het waar ons vroeër jare een of twee hanslammetjies gehad het, gaan dit met 'n lamseisoen na maklik amper 100 hanslammers wat ons groot maak, wat ons wen. Die lammers wat ons nie kon hou by die ooi nie, het ons gewen, want ons kon hulle met Lamlac groot maak by ons melkmasjien. Met die baie lammers wat ons by die melkmasjien het en al wat ons hoef te doen is net melk in die masjien ingooi. Ek glo Lamlac is die naaste aan skaapmelk. Daar is nie 'n ander produk wat die kwaliteit proteïene in die melkvervanger het wat so naby is soos wat dit aan skaapmelk is nie. Ons wat die melkmasjien gebruik is dit baie goed om dit te gebruik want Lamlac los baie maklik in die water op en is baie smaaklik vir die lammers, so hulle drink dit baie maklik. As jy jou lam op Lamlac groot maak, dan is dit soos 'n lam wat jy by sy ma los.